Ons het gewerk in die begin van die jaar met die vraag, waarom is ek geskep? Jy al gedink, hoekom is jy geskep? Die van julle wat nie geluister het nie, jy kan dit online gaan luister. Waarom is jy geskep? Dis hoe die reeks begin het. Vandag gaan ons met 'n nuwe reeks aan, en dit is in sy ritme. Maar hy vloei direk uit die ander een uit, en daarom gaan ek dit vinnig terugflits gee oor waarom is ons geskep. Toe God aan die begin van tyd die eerste groot spreekbeurt kraai, toe sê God hierdie woorde: laat ons mense maak na ons beeld. Ons hoor die woord ons. Met wie praat God? God praat met die hemelruim, en hy praat met die Seun en die Heilige Gees. Hulle is 'n ons. So ons Vader is nie 'n individu nie, hy's 'n gemeenskap. En tussen hom en die Heilige Gees en Christus, sy Seun, is daar 'n band. En daardie band word deur Johannes genoem liefde. Dis 'n verhouding. So God is 'n verhouding. Hy's in 'n verhouding. En in hierdie verhouding is daar geen onmin nie. Die ander ene lig die ander ene hoor, en hulle ag mekaar waardig. En hulle leef soos een hartklop, soos een lewe. Hy sê, laat ons mens maak na ons beeld. So jy is geskep heel eerste in sy beeld. So as jy wil weet hoe lyk jy, kyk jy na wie is God. En daarin vind ons dat ons dan geskep is uit 'n verhouding, want God is 'n verhouding. Ons is uit daai verhouding geskep vir 'n verhouding. Daar's 3 verhoudings. Die eerste verhouding met hom. So ek is geskep uit hom vir hom. Dis die eerste verhouding. En as daai verhouding skipbreek lyk, sal jou lewe nooit in vrede, blydskap en liefde kan funksioneer nie. Dis jou lifeblood. Dit is die diepste konneksie met lewe wat jy kan hê. As jy dit mis jy jou bestaansrede. Tweede verhouding. God is 'n verhouding met Vader, Seun en Gees. Ons is so gemaak. En ons is in verhouding met mekaar. In diep verhouding met mekaar. Wie is dit? Jou geloofsgemeenskap. Is gemaak vir 'n verhouding. En dan derdens, jy's gemaak vir 'n verhouding met hierdie wêreld om uit te gaan. Dis sy werk. Ons het gesien in skepping, het God gewerk voor die sondeval. So werk is nie as gevolg van die sondeval nie. God het gewerk voor die sondeval. En toe gee hy vir Adam 'n roeping en 'n werk ook voor die sondeval. So daarom het jy ook 'n verhouding met hierdie wêreld. Wat bring jy na hierdie wêreld toe? En daai laaste verhouding is waar ons soos God is. Ons is gemaak soos hy is. Toe hy begin werk, toe vat hy dit wat woes en leeg is en hy skep orde. Daarom kom ek en jy. En wanneer ons in verbintenis met daai verhouding kom, dan kyk ons in die wêreld waar ons geplant is, dan kyk ons waar is goed wat nie soos God dit wil hê. Hoe is dit? Dan kom ons in daai chaos in, dan skep ons orde. God wil orde skep in jou huis, in jou verhoudings, in jou hart, in jou gedagtes. Hy wil orde skep in Nysna. Hy wil orde skep in die natuur. En waar jy beweeg, dit wat jy doen, wat ook al jou werk is. As jy jou boeke vir Peer stuur, dan vat hy dit wat chaos is en hy maak orde daarvan. As jy by Wiki gaan kuier en jou harde is chaos, as jy klaar is, dan is daar orde. Kyk hoe mooi lyk ek. Alles wat ons doen, kyk ons, hoe kan ons hierdie wêreld maak soos God dit wil hê. Maar nou, vandag gaan ons kyk, hoe leef ons dit prakties uit? Hoe lyk dit? So ons het gaan kyk na God en die skepping, maar vandag spring ons weg en ons gaan kyk na Jesus. Ons wil kyk hoe Jesus dit prakties geleef, hierdie 3 verhoudings, hoe het hy dit prakties uitgeleef, en ons wil gaan kyk hoe het sy lewe gelyk, hoe het hy hierdie goed ingepas, en ons sien 'n goddelike ritme. So kom ek lees vir jou net een stuk, 'n dag in Jesus se lewe. Kom luister saam en kyk of jy hierdie 3 verhoudings kan sien. Verhouding na God toe, verhouding na mekaar toe en 'n verhouding na die wêreld toe. Kom ons kyk of jy dit kan sien. Eendag kort hierna het Jesus na die berg gegaan om te bid. En hy die hele nag in gebed deurgebring. Teen dagbreek het hy al sy disippels bymekaar geroep en 12 van hulle uitgekies om apostels te wees.
Toe hulle teen die berghange afkom, het die disippels saam met Jesus op 'n groot gelykte gaan staan, omring deur baie ander volgelinge en skares. Daar was mense van oral oor Judea en Jerusalem en so ver noord as die kusgebiede van Tyrus en Sidon. Hulle het gekom om na hom te luister en om genees te word. En Jesus het baie bose geeste uitgedryf. Almal het aan hom probeer raak, want genesende krag het uit hom gevloei. En hulle is almal genees. Jy het gesien? 3 bewegings. Eerste het Jesus gaan bid bo op die berg. En die Bybel sê hy die hele nag daar deurgebring. Ons kan sien dat dit Christus se prioriteit was. Hy het geweet dit is sy skepingsdoel, dis die eerste verhouding van sy lewe, en as daai verhouding sin maak, gaan alles sin maak. En so Christus het gekies om so sy dag te begin op die berg by God. En dan sien ons, na hy met God was, toe kom hy halfpad teen die berg af. En toe hy halfpad afkom, wat doen hy toe? Toe roep hy sy disippels by mekaar. Wie was dit? Dis nou so sy familie, dis sy geloofsgemeenskap, en hy trek hulle om hom, dis sy vriende, en hy bedien hulle. Daar's konneksie tussen hulle. En wat gebeur toe? Derdens, toe vat hy hierdie disippels saam met hom, en hy gaan af na die plein toe, en daaronder op die plein, wat doen hy? Hy werk. En hy bring vrede en blydskap in 'n wêreld van chaos. Hy bring genesing in 'n plek van siekte. Hy bring hoop in 'n plek van hopeloosheid. Hy doen die werk van God. Hy bring orde uit chaos uit. Dit was nie 'n eenmalige ding in sy lewe, hierdie 3 ritmes nie. Dit was nie eenmalig nie. Dit was 'n ritme, 'n daaglikse ritme van sy lewe. Oralste oor sien ons daai ritme, en die evangelies wys dit graag vir ons uit. Kom ons praat 'n bietjie oor ritme. Wat is ritme? Ons gaan net vandag eens 'n bietjie stil staan by ritme. Ritme, ek het 'n oulike definisie. Rhythm refers to the length and patterns of sound and silence over time. Ek het dit geloof toe ek dit hoor, want maak dit nie sin nie. Het jy al ooit gedink dat stilte is deel van ritme? As ons 'n ritme het, ek het nie ritme nie. Okay, kom ons sê dit net so maar. Het julle gehoor, tussen elke klank is daar stilte. Ritme is georganiseerde klanke, sounds, lengtes, tussen gereelde stiltes. So ritme is klank en stilte. Wanneer klank en stilte nie onderskryf word nie, dan kry ons chaos. Dan kry ons wat ons noem 'n kakofonie. Dis 'n baie lekker Afrikaanse woord. Gaan kyk, kom, hy is in die woordeboek. Hy is daar, dink ek. Ag, hoop ek, bid ek. Ritmes is verskriklik belangrik. Tye van aanwees, tye van afwees. Tye van aanwees, tye van afwees. Konstant. Ek wil vir julle wys dat God is 'n God van ritme. Toe God geskep het, alles wat hy geskep het, vloei ritme uit dit uit. Ritme vloei uit dit uit. God het geskep en het gesê, laat daar dag wees, laat daar nag wees. En ritmies was dit so van daar af tot vandag. Daar was dit een dag waar die ritme gestop het, en dit is toe God vir Josua wil die oorhand gee oor die vyande, en Moses het sy hande opgehou, en die Here die stond dat stil staan, en daai dag was uit ritme uit. Dit is al keer wat God uit ritme uit was, en hy was uit ritme uit vir jou onthawe. God is in ritme. Jy kan op dag reken dat hy gaan kom, en jy kan op nag reken dat hy gaan kom, maar hier's ritme. Dag is nie heeltyd aan nie. Ons sou nie dag geken het, as daar nie nag was nie. Dis 'n ritme. God skep seisoene. Seisoene kan vertrou word. Kalenders word bepaal. Oestye, planttye word bepaal op seisoene, en jy kan dit maar vasmaak, en die seisoene is gekoppel aan die maan se ritme. Daar's 'n ritme, en jy kan op hom bargain. Jy kan weet, jy kan dit vertrou. Jy kan my nie vertrou vir ritme nie, laat ek dit nou sê. Donderdag aand was ons hier en die band het geoefen, en dit het baie mooi geklink, maar die drummer kon nie wees nie, en hulle sê toe Jaco, Angie sê, Jaco, kan jy nie vir ons dromme speel nie?
Sê ek kan dromme speel. Het gaan julle net nie help nie. So ek kan dromme speel, maar omdat ek nie ritme het nie, het ek 'n probleem. Die band kan nie my vertrou dat ek hulle in tyd gaan hou nie. God kan vertrou word. Die goed wat hy geskep het is in ritme. Jy gaan nie een oggend jou wekker stel en wakker word en die son kom 'n uur later op nie. Nee, God se ritme kan vertrou word. Hy's in ritme, diep ritme. O, die getuie. As jy in Nysna bly, kan jy nie anders as om in 'n godly rhythm te leef nie, want dit is om jou. Een oggend as ek by my kamer uit venster kyk, dan sê Goon leeg. Die volgende dag as ek uitkyk, is hy vol. Dit gebeur, en elke 6 ure, 28 minute, word hy uitgespoel, en dan vul hy weer op. En daai ritme is gekoppel aan die ritme van die maan. Want die maan, hoe nader hy aan die aarde kom, in sy omwenteling, dan trek hy die water na hom toe, en dis wat hoëgety veroorsaak. Jy kan daarop reken. Dis so elke dag. Asemhaling. Jy al gesien as hulle masjien op jou koppel, luister na jou asemhaling, ritmies. Wanneer is ons siek? Wanneer ons asemhaling nie meer ritmies is nie. Jou hart, geskep deur God, ritme. Ritme. Ons het 'n rukkie terug by Wian en oupa se hart geluister. En hy het gekyk na oupa se hart se ritme. En oupa was bietjie siek. En daar was een ritme het gehou en dan op een, dan skiet die ritme uit. En dan hervat die ritme weer. Vir ons gesê, daar's iets nie lekker nie. Want ons is uit ritme uit. Alles in hierdie wêreld werk met ritme. En toe sê God, die 7de dag, elke 7de dag, gaan jy rus. Dis 'n ritme, dis die stiltes. Dis in die aktiwiteit en die stiltes. As dit in patrone gebeur, is dit ritmies. Jy sien, die oomblik wanneer ek en jy ritme teëgaan, dan moet ons hard werk of ons sukkel of goed lyk nie goed nie, dit voel nie goed nie, dit klink nie goed nie. As jy ritme uitgaan. As jy weet al groentetuin probeer plant. Jy kan probeer groentes plant in verkeerde seisoen, jy gaan moet baie water gee, jy gaan die dou moet afval, die koue nag moet keer, jy gaan soveel goeders moet doen om te probeer net vrug kry. Maar plant hom in die regte seisoen waar hy hoort, vertrou daai seisoen en hy groei. Jy kan nie teen dit gaan nie. Die getuie hierso in die lagoon, ek is al baie keer uit gewees met die seilboot by die lagoon, en jy by die uitsyd gaan. Ons het geleer, jy gaan uit in die regte gety. So as die gety instoot, so 'n paar uur na hy ingestoot het, dan gee hy vir bote die geleentheid om veilig uit te gaan, veral 'n seilboot wat nie baie vinnig kan ry nie. Eendag is ons wit warm lus vir visvang, en ons wil vroeg die oggend uitgaan, en ek en my pa en Deken is op die boot, my boetie is op die boot, en ons besluit, dis 'n uitgaan gety, dis nie die regte gety om uit te gaan nie. Wat gebeur met uitgaande gety? Hy maak gate, hy maak onritmiese golwe, dis chaos in hier, dis absoluut chaos. En ons probeer teen die ritme uitgaan. Dit was nie mooi nie. Dit was nie mooi nie. Ons het 'n mediese probleem gehad, my pa het sy hand opgesny soos die boot gespring het. Die boot het 'n bietjie water geskep, het gelyk soos 'n gappie onder die water. Dit was aaklag. Die oomblik wanneer jy uit ritme uit beweeg, dan veroorsaak jy 'n kakofonie. En daai dag was 'n fonie. T.S. Eliot het gesê, hier is wat ons dink, die ganse skepping is ritmies geskep. Dit beteken dat ons God is 'n ritmiese God. Ritme vloei uit hom uit. T.S. Eliot het gesê, at the still point of the turning world, there is a dance. There is a dance. Op die stilste plek, as jy kom op 'n plek waar jy na die diepste, stilste plek in jou binnekant kom, dan kom jy agter God is besig om te dans. Daar's 'n vloei, daar's 'n beweging. Hoe nader jy aan God kom, hoe nader kom jy aan sy hart. En hoe langer jy op sy bors lê, hoe meer begin sy hartklop jou hartklop raak. En iets bonatuurliks gebeur.
daar kom vrede, liefde, blydskap vloei in jou lewe in. Ek sal dit nooit vergeet nie. Milaitjie se geboorte. Milaitjie se geboorte, dit was 'n wonderlike dag, ek en Karina was daar. Milay was ook daar. En ek sal dit nooit vergeet nie. Net voor ek totaal uitpaas en op die vloer lê, toe word sy gebore. Ek het gedink ek gaan dit nie maak nie. Genade het gehou, laat ek wakker bly. En toe die dokter haar so optel, toe skree daai kind blou moord. Blou moord. En hy doen net een ding. Hy vee haar af en sy skree. En hy sit daar op haar ma se bors. En toe sy op haar ma se bors lê, doodstil. Doodstil. Duimpie mond toe, begin suig en vrede. Waarom? Sy het met daai ritme geleef, nou al vir 9 maande. Ek het nie die detail nie, Evian, moet my nie, Vanessa, as jy hier so, moet my nie vashou op hierdie ritme nie, hoor. Maar die oomblik toe sy terugkom en sy voel haar ma se hartklop, waarmee sy groot geword het in die baarmoeder. Dus dit kalmte en stilte. Hoekom dink ek en jy ons kan sonder God se ritme leef? Hoekom dink ons kan ver van God af leef? Is sy ritme in jou ingeblaas, die diepste wese van, die diepste resesse van jou menswees is God. Sy hartklop. En wanneer ons stil raak, dan voel ons daai hartklop. En ons weet ons is by die huis. And we know the world is right. We can face anything. Ons iets in hierdie ritme. Ek dink ons probleem in hierdie wêreld is. Ons wêreld is siek. Want ek dink die wêreld leef uit ritme uit. Ek dink ons het gewoond geraak om sonder ritme te leef. En ons het groot geraak, ons het vergeet hoe voel ons Vader se hart. Maar in die oomblikke en die tye soos lof en aanbidding vandag, ongelooflik. Dan voel dit ons klim op God se skoot en hy vat ons vas en hy druk ons op sy bors en hy sê net ek het jou lief. En het voel vir jou en vir my in oomblikke ons het huis toe gekom. All will be right. There's life. En die chaos van jou lewe, en dis nie asof die chaos onmiddellik verdwyn nie, is in die diep chaos waar jy lê op sy bord en jy weet dit is okay. Ek is by die huis. Ek is by die huis, want jy begin leef in ritme. Jy begin leef in ritme. Ons leef in ritme met Christus. Ek gaan nou vir julle wys hoe werk het. Jesus nooi ons nie na 'n gejaagde lewe nie, maar na 'n heilige ritme. 'n Lewe wat saam met hom beweeg, nie voor hom uit hardloop of agterbly nie. Hierdie wonderlike skrifgedeelte, kom ons lees hom. Matteus 11:28. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my. Ons moet verstaan wat hy ons nooi. Waartoe nooi hy ons? So eerstens die juk waarvan hy praat is 'n sinoniem, is 'n beeld van die juk wat 'n os dra. En hy sê hierdie is die juk wat 2 osse dra. So is een juk, is een drabalk met een os die kant en 'n ander os daai kant. Nou, in die ou dae het hulle iets verstaan van hierdie juk. As jy 2 onervare bulle insit, sal daai bulle nêrens heen trek, want elkeen wil sy eie rigting trek. Maar die geheim was, jy vat die bekwame bul, die ervare bul, en jy sit hom aan die een kant. En jy vat 'n onbekwame, onervare bul en jy sit hom langs hom. Dan is daar ritme en dan is daar vrede. Die bekwame bul weet in wat se tempo moet ons loop, dat ons die distance kan gaan wat ons moet gaan. Hy weet wat se pad is die gelykste. Hy verstaan die instruksies van sy drywer, van sy meester. En hier's wat hy genooi word. Die onbekwame bul begin funksioneer soos 'n baie bekwame, slim en sterk bul. Want al wat hy doen is hy luister na die ritme van hierdie bul en hy loop saam met hom. As Jesus sê, kom sit die juk wat op my is, ook op jou. Vat my juk, sit dit op jou. Weet jy waartoe nooi hy jou?
Hy nooi jou na 'n lewe van ritme toe. Hy sê, ek ken die ritme. Kom loop saam met my. Het julle al saam met mense gestap? En net soos julle begin stap en begin julle voetstappe, na 'n rukkie begin dit in sink kom. Het jy gevoel hoe maklik voel dit as om in sink te stap? Met Karina werk dit nie vir my nie. Sy is 'n vinnige stappertjie. Ek sê sy move hoor. Ons ritme is uitmekaar uit as ons stap. Die oomblik as jy saamloop en jy val in ritme in, dan voel dit so bietjie makliker. 'n Juk is nie 'n las nie. Dis 'n pasmaat. Twee wat saamstap teen dieselfde tempo, om in ritme met Christus te leef, beteken om sy pas te leer. Om sy stem te volg en sy rus te vertrou. Daarom is sy juk sag. Ek gaan nou vir julle iets wys. So hy sê, die juk wat jy dra, raak sag, is nie moeilik nie, wanneer jy in pas is met hom. Ek gaan iets probeer, ek doen 'n goue ysbreker. Ek wil graag iets lees wat ek geskryf het. En ek moet dit lees, want ek wil graag dit nie uitmis nie. Ritme doen iets diep aan die menslike siel. Wanneer elkeen teen sy eie pas beweeg, voel alles swaarder, gefragmenteer. Energie word vermors. En net om aan die gang te bly. Maar die oomblik wanneer ons begin beweeg met dieselfde tydsberekening, dieselfde ritme, dieselfde pols, gebeur daar iets groters. Die las voel ligter. Beweging raak makliker. Ons ervaar verbinding in plaas van isolasie. Eenheid in plaas van weerstand. Daar word 'n onsigbare energie vrygestel wanneer ons in ritme beweeg. Soos 'n stroom wat ons vorentoe dra. Ons voel belyn, lewend en deel van iets groters as onsself. In ritme word moeite vloei en beweging word momentum. Iets gebeur met ons. Ons is genooi. Hierdie ongelooflike teksverk, Handelinge 17, is eintlik 'n herhaling van ou profetiese woorde. In hom leef ons, beweeg ons en is ons. Handelinge 17 sê, for in him we live and move and have our being. In him we live and move and have our being. Dat my dink aan die woorde van T.S. Eliot. In the center of this world. If we can just get there, there's a dance. There's a dance. As Christendom vir jou effort is. Dis moeite. En dit kom met baie selfdissipline. Dis reg, as vir ons begin. Maar daar gebeur iets met jou Christendom. Die oomblik as jy begin in ritme leef met Christus. Ongelooflike goed begin skuif. Baie dinge verander in ons.
Daar's 'n magic wat baie min mense al gevoel het. Is in tye wanneer ons op God se skoot klim en hom toelaat om sy arm om ons te vou. Is in tye wanneer ons bereid is om stiltes te hê. Om stiltes te hê. Om kans te gee vir ons oor om God se hartklop te hoor. Begin iets met ons. En stadig begin jou hart in God se ritme klip. En dan vang jy jouself. Jy vang jouself. Jy voel groter as wat jy is. Jy voel meer geliefd as wat jy was. Jy voel verbind met God soos jy nog nooit gevoel het. Jy kyk na ander mense en jy begin God se hart voel vir ander mense soos jy dit nog nie voorheen self gevoel het nie. Gebed is nie meer dissipline nie, maar dis kuiertyd. Stilte tyd is nie meer swaar nie, dit is asof jy huis toe kom. As jy elke voedsel wat jy eet, elke meal waarmee jy sit, jy kom agter, it's God love made edible. Babetjies wat huil, lag, dis nie meer geraas nie. Dis engele musiek. Jy kom in ritme met God. En die oomblik as jy in ritme met God kom, dan sien jy die wêreld soos hy hom sien, jy hoor die wêreld soos hy hom hoor. En jy voel wat jy moet voel. So, vir die volgende 2 weke gaan ek gesels. Hoe het Jesus se ritme gelyk in sy lewe? Sodat hy verbind was met die Vaderhart van God. Dan mag ek jou lus maak vandag. Waar begin ons ritme? By stilte met God. As ek jou kan motiveer. Ek het onlangs deur my seun se toedoen het ek begin golf speel. Dis 'n lelike ding. 'n baie lelike ding, hou my baie nederig en het vir my splinter nuwe Afrikaanse vloekwoorde geleer wat ek nou weer moet afleer. Ek het nie weet daai goed bestaan nie as dit. Dis een ding wat ek geleer het. As jy dit uit ritme uitdoen, is dit lelik vir jou en vir almal om jou. En jy slaan op jou hardste as wat jy kan, maar jy's uit ritme uit. Dis iets aakligs om te aanskou. Ek kan vir julle presies wys hoe dit lyk. En dan kom daar iets, nou en dan, maar dit is baie nou en dan vir my nog. En dan kom daar iets en dan vat dit effortless en in ritme. En dan kan jy nie glo wat die resultaat is nie. So wat ek doen, ek oefen om ritme te hê, wat vir my 'n baie moeilike ding is. Vra my vrou, sy het al met my gedans. Verskriklike moeilike ding. Maar ek dink daarby, imagine ons sit dieselfde oefening in om in ritme met God te leef. Life become lighter, more enjoyable, more peaceful. Mag daar 'n effortlessness wees in jou, wanneer jy begin stil raak by God. So gemeente, ek nooi jou, ons gaan vir julle wys hoe lyk dit nou, en dan gaan ons as gemeente dit prakties doen vir 40 dae, gaan ons ritmes skei van aktiwiteit en stilte. Wat jou gaan verbind met 'n energie wat groter is as jouself. Kom ons buig ons hoofde. Vader, ons wil saam met U stap, ons wil saam met U wandel, ons wil in U ritme loop. Ons glo dat Jesus Christus het vir ons kom wys hoe om te leef. En ons glo dat sy manier van leef is die heel beste manier hoe 'n mens kan leef. Dis die enigste manier hoe ons kan verbind met die Vaderhart, met ons roeping, met ons skepingsdoel. En dis waar ons kan beleef hart van blydskap en vrede. Help ons om in pas te kom in Jesus naam. Amen. Dankie gemeente, dankie vir almal wat online ingeskakel het.